My tande wil nie afkom nie. Ek moet om 11:00 vanaand die skares wys. Goed. Don't worry, we'll get it off. We've got nail polish remover, we have mastics, it's okay. Dis 'n kroon. Dit kan nie al die goed vat nie. Susan. Oh my word, is it coming off a bit? Oh, that's funny. Let's see. Yes, it is, it is, it is. But let's do some... Ons het krone. Ons het nie daar gedink nie, né? It's not natural. It's synthetic. No, it's coming off. Oh, it's funny. Wag, wag, wag. Oh, mama, where's that? Where's that? En ek moet nog my ander make-up, jy moet vir my ander make-up aansit ook, want I have a... Nou moet dit soos dit nou maar alles gaan, dink nou vanaand mooi lyk. Oh, Susan, waarvoor laat jy jou alles in op jou ouderdom? Kom sit ek hier Here's the waardig mastic. en brei op die stoel. Do this. Susan het sopas klaar die ou geskokte tante in ons skets genaamd infomercial Skokband vertolk. Susan, was dit vir jou aangenaam? Dit was ontsettend moeilik, want dit is 'n koreografie, 'n skokkoreografie. Al rukkend. Dis nie acting nie, dis koreografie. Jo, dit was Susan, dis nou baie interessant, want jy was deel van die heel eerste François Toerien show ooit. Ja. Ek was Op die baie verhoog. goed, het was baie sleg, want ek moes Ag, altyd nee. moes, het was 'n monoloog en ek moes dis 'n basies 'n klein one woman show. Dit was verskriklik moeilik. Ek dink hierdie is die moeilikste acting wat ek in my lewe nog gedoen het. Regtig? François, ja, vir my is die François Toerien show verreweg die moeilikste acting wat ek in my lewe gedoen het. Ek kan nie vir jou sê hoekom nie, maar dis net I don't know. It's just very difficult. Dis anders, miskien is, maar miskien is dit vir my is dit nogal op 'n vreemde manier dalk 'n kompliment. Want ek voel miskien is dit anders. Jy het nog nooit Ja. so iets gedoen nie. So Ja, dit gaan vir ja. vele ander mense ook dan anders wees. Ontsettende challenge. Ongelooflike challenge. Want jy weet nie hoe ver jy moet gaan voor dit te ver gaan nie. Jy weet, so dit is 'n, I don't know, dis 'n black switch in jou kop. En ek is mal daaroor as ander mense dit doen, maar om dit self, want ek weet Esther en Martelies hulle kry dit so goed reg. Om dit self te doen is baie moeilik vir my. Maar ek is nou skoon seer geruk. Susan is seer geruk en sy is haastig op pad na haar volgende verpligting. Ja. Susan, baie baie dankie vir jou aandeel. Dit was wonderlik. Dankie François. Dankie dat jy saam met ons gespeel het. Dit was heerlik. Dit was daar. Ek kan nie uit my ritme hou nie. Dis die einde van skietdag nommer 3 van die François Toerien show. Ek is so klein bietjie op. Dit voel al of daar 'n week verby moet wees. Vandag was 'n absolute fantastiese dag. So môre doen ons hondehokke met gaskunstenaar Erika Wessels en ook ou mense nommer 4. Dit is ek en Esther. Ek sien baie daarna. Nou gaan ek eers 'n bietjie slaap. Bye.